Tyd vir 'n klipkouer kragklont wat 'n addisionele bonusvraag en antwoord is van my onderhoud met Michael Kloete. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels ten einde die beste praktiese besigheids- en lewensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. Wat 'n ander besigheid of industrie is vir jou interessant of ongewoon? Ek dink 'n ou gaan maar deur fases, jy weet, en ek dink 'n ou raak meer aangetrek na goed, jy weet, soos wat 'n ou deur verskillende fases gaan. Maar ek dink die een waar ek huidiglik wat vir my interessant is, is die hele health foods movement. Jy weet, as jy kyk na die volle lewensiklus van gesond eet. Dit nou praat ek van jy weet organies of van free range tipe van kosse. Maar ook die beskikbaarheid of die beskikbaar maak daarvan. Jy weet vir die algemene, jy weet vir die man op straat. Jy weet al die jy weet deur daai hele lewensiklus. En ek vind dat dit fascineer my op die oomblik. Jy weet ek vind al hoe meer die goed spring hier by ons op, jy weet, Kalifornië, jy weet, plekke in Amerika, ek is nie heeltemal seker hoe dit, jy weet, maar ek gebeur in Suid-Afrika ook, dat daar is, jy weet, daar is geweldig baie van die boerdery-industrie af, na winkels, na uitlate, jy weet, wat net fokus op healthy lifestyle. Ek moet sê, dit is 'n baie interessante industrie, net vir die is net so 'n bietjie vir die klipkouers wat nie weet nie, maar Mike, ek is seker of jy geweet het nie. Die ouer klipkouers sal onthou wie Jody Scheckter is. Nou vir jonger klipkouers, as jy nie weet wie Jody Scheckter is nie, hy was ons eerste en enigste Formule 1 wêreldkampioen. Inteendeel, ek dink hy was dit 78 het hy vir Ferrari het hy die wêreldkampioenskap gewen en toe dit lank gevat daarna tot Schumacher gekom het en toe weer daai droogte het toe nou opgehou. Maar Jody Scheckter het die grootste organiese groenteplase in Engeland en hy verskaf al die like Ladbrokes, dis reg. Ja, so dis hy. So hy spesialiseer in organiese produkte. Ja, en hy's 'n boer, maar okay, dit hy's net 'n grootskaal boer. So dis nou heel interessant van 'n Formule 1 kar af na organiese produkte. Jy is heeltemal reg. Ek ken vir Jody. Jody is 'n oud Weslondenaar, waar ek gebore en waar ek groot geword het. So daar's 'n verbintenis van toe af. Maar net vir interessantheid, vir jou, hoeveel van die klipkouers dit weet nie, maar toe Jody Formule 1 klaar is, hy het 'n cybersecurity produk gepatenteer. In Amerika, nee, hy was mos eers Amerika. Ja, hy het die verkoop vir, ek was oor $100 miljoen, as ek reg kan. En dit is waar hy sy geld gemaak het, en toe het hy begin boer. Dankie dat jy geluister het. Onthou om te luister na die volledige episode. Laat die wiele rol.